maat. So lekker om weer vandag saam met julle te kuier. Weet julle wat het nou die dag met my gebeur? Ai, dit was so erg. Ek het verdwaal. Nou wie van julle het ook al verdwaal? Wie het saam met mamma en pappa in die kar gery en per ongeluk dalk die verkeerde pad gevat en ai ai ai, toe het julle heeltemal verdwaal. Wie van julle het dit al mee gebeur? Nou weet julle wat het my nou die dag gebeur? Ek was op die pad en ek na 'n funksie toe gegaan en die middag toe ek wil terugry, baie lekker daartoe gery. Toe ek wil terugry van die funksie af aan die ander kant van Pretoria. Julle weet mos ons is aan hierdie kant, toe was ek aan die ander kant van Pretoria 'n Vrydagmiddag en toe is daar beerdkrag. Ai, en dit was nie ons beurt om krag te hê nie. En toe ek my foon so aansit en ek wil vir tannie Google vra, tannie Google, hoekom ek nou weer by die huis? Toe weet tannie Google nie baie mooi nie. Toe was tannie Google o aan en dan was sy af en Google Maps het my nie kon help om huis toe te kon gaan nie. En daar vat ek die een pad na die ander pad wat vir my half bekend lyk en op 'n stadium toe kom die Google Maps weer aan, die GPS weer aan op die foon en toe kon ek so eentjie ry en toe besef ek, o gits, maar ek is in die middel van die stad. En ek het nie mooi geweet waar ek is nie. En van daar af moes ek maar bietjie bel en hoor waar is ek en uiteindelik kon ek later die dag toe weer by die huis kom, nadat die krag weer aangewees het en al die dinge gebeur het. Nou maat, is baie maklik om te verdwaal as ons nie die pad ken nie. Dis maklik om te verdwaal as ons vergeet watter pad ons eintlik moes vat en om dan op 'n pad te kom. En so is dit met die lewe ook. Baie keer in die lewe, dan verdwaal ons 'n bietjie van die Here se pad af. En dit het my nogal dink. Het julle al treine gesien? Kan treine maklik verdwaal? Nee, hulle kan nie. 'n Trein kan nie verdwaal nie, want 'n trein is op die spore van 'n treinspoor. En daardie treinspore maak dat daai trein net een pad kan gaan. Daar is nie verkeer op daai treinspoor nie, want hy weet as hy daai treinspore vat, dan moet hy gaan waar hy gaan. En daarom is ons na die woord van God kyk, na dit wat die Here vir ons wil leer, dan besef 'n mens dat die woord is die een wat vir ons die pad wys. En daarmee saam die Heilige Gees wys vir ons waarheen ons moet gaan. Maar dit is meer soos 'n treinspoor as net 'n teerpad. Want met 'n teerpad kan mens maklik verdwaal of jy 'n keer 'n paadjie afvat. Maar met 'n treinspoor sê die Here vir ons waar ons moet gaan deur sy woord, hoe ons moet optree. En 'n mens kan ook sê, ja, maar party treine het al ontspoor. En ja, dit het al baie gebeur in die ou dae veral, want daar is al 'n groot ding op die treinspoor en die trein het daar oorgegaan en dalk omgeval, of die trein se spore is weg, of daar het iets gebeur. Maar as ons dink aan die treine wat hulle vandag bou, soos die goudtrein. Die goudtrein se trein is nie gemaak om te ontspoor nie. En die treine wat vandag gebou is, se treinspore is so gemaak dat die treinspore daarop sal bly. En daarom moet ons ook weet dat elkeen van ons het die woord van God met ons, ons het die Heilige Gees met ons, en dit is soos die treinspore vir ons lewens. En die Here wil hê ons moet hom volg, ons moet hom leer ken. Die afgelope tyd het baie mense gevra, maar waar is die Here? En in hierdie afgelope paar maande het baie mense weer gevra, maar wat is die pad wat die Here wil hê ons moet loop? En maats, ek wil vandag vir julle sê, kom ons vra vir die Here dat hy ook vir ons sy pad sal wys. In Psalm 119 vers 105 staan daar geskrywe: U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. En net so wil ek vir julle vra, ons gaan in die volgende paar weke by die Connect Kids, gaan ons praat juis oor die pad wat die Here wil hê ons moet loop. Ons gaan praat oor die goeie nuus, die evangelie, en ons gaan vir mekaar sê, maar wat is dit wat ons moet doen? Hoe moet ons lewe? En as ons gaan kyk ook na die belangrike dinge wat in die evangelie staan en in die goeie nuus staan, dan help dit ook vir ons om vir ander die regte pad te wys, sodat ons ook vir ander maats kan vertel dat hulle ook die Here kan leer ken en saam met ons op die Here se pad sal wees. Want die Here wil saam met ons hierdie lewenspad loop, en as hy saam met ons is, het hy een doel. Hy wil ons eendag weer uitbring waar ons in die hemel by hom kan wees. En tot dan kan ons weet, God se woord sal by ons wees. Sy Gees sal ons lei. Hy wil hê dat ons op sy treinspore vir die lewe moet wees. Dat ons moet gaan waar hy van ons vra. En daarom moet ons elke dag die Bybel lees, daarom moet ons elke dag vir die Here vra, maar Here, waartoe is dit wat U my wil neem? Wat is dit, Here, wat U deur my lewe wil doen? En ek wil vir julle vra, ons gaan by die Connect Kids boekies uitgee hierdie naweek en ons gaan begin met 'n paar boekies en 'n paar lesse. En ek wil vir julle vra dat as julle 'n boekie dalk kort, as julle nie by die Connect Kids kan uitkom nie, kyk of julle volgende week een kan kry of kontak my dat ons vir jou een by die kerkkantoor dan kan laat mamma of pappa hom kan gaan optel. Want maats, is belangrik dat ons ook kan leer wat dit is wat die Here vir ons wil wys in die lewe, wat 'n pad hy wil hê ons moet loop. En daarom kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg om U te ken en te kan weet, Here, U help ons om op die regte pad te bly. Here, vergewe ons vir die tye wat ons nie op die regte pad was nie. En help ons, Here, dat ons die regte pad sal volg. Dat ons U Bybel sal lees en sal bid, Here, en sal vra dat U vir ons sal leer hoe om te lewe en wat om te maak en hoe om te maak. Dankie, Here, dat U altyd by ons is op elke oomblik van die lewenspad. En daarom bid ons al hierdie dinge in die kosbare naam van Jesus alleen. Amen. Nou maat, ek wil vir julle sê, ek het vir julle goeie nuus. Die Connect Kids begin weer vandag by die kerk. Ons gaan 9:30 begin met die kerk en ek wil vir jou vra as jy dit dalk vandag gemis het of as jy nog so bietjie onseker is om kerk toe te kom, ons gaan dit nog steeds digitaal uitsaai, maar ek wil elkeen nooi dat wanneer julle voel julle is gereed om weer terug te keer na die kerk toe, dat julle saam met ons by die Connect Kids hierdie Connect Kids dienste sal kom geniet. Alle COVID-19 protokol sal gevolg word. So ek wil vir jou vra, kom betyds, kom vroeg sodat jy gou-gou die vraelys kan antwoord en ons jou koors kan neem en ons kan kyk dat alles in orde is. Nou maats, julle moet 'n baie baie lekker week hê en mag jy ook beleef dat die Here jou op sy pad wil hou. Mag jy nie net jou eie paadjies volg en dan verdwaal op die lewe nie, want die Here het jou gemaak vir 'n doel. Hy wil jou by sekere bestemmings uitbring op die lewenspad en daarom vra hy vir jou dat jy na sy woord toe gaan, na sy gees vra om jou op sy pad te hou. En mag elkeen van julle in hierdie week ook sy kosbare pad vir julle lewens raak sien. Net weer eens bewus word daarvan en weet julle is op die Here se pad as julle hom eer en dien deur julle lewens. En mag julle ook vir ander maats nooi om saam met julle op hierdie wonderlike pad met die Here te loop. Maats, mag die Here julle seën in hierdie week. En mag die Here julle herinner dat julle elkeen vir hom so kosbaar is, dat hy elke oomblik van julle lewenspad saam met julle die pad stap, deur sy gees, deur sy woord. Amen. Mooi week vir julle elkeen, maats. Totsiens. Lekker bly.